Nommer 1 is die voor die hand liggendste ene, is hou op om te steel en maak reg. Hier is die moeilikste deel. Kyk, om op te hou iets doen is dalk al klaar moeilik. Maar om dan terug te gaan en te gaan regmaak is dalk dis dalk die moeilike deel. Efesiërs 4 vers 28 sê ons gaan daar stil staan. As iemand 'n dief is, moet hy ophou steel. Ek dink ons het dit klaar reg gekry. Spreuke sê Salomo sê mooi ding. Spreuke 6 vers 30 vers 31 sê 'n dief word verag as hy steel, ook al steel hy om sy honger te stil. En as hy uitgevind word, moet hy sewevoudig teruggee, selfs al kos dit hom alles wat hy besit. So met ander woorde, iemand wat steel wat uitgevang word, daar's konsekwensies. Daar's gevolge daarvan wat ons in gedagte moet hou. En sien, ongelukkig is daar baie grys areas in hierdie lewe en grys areas is iets waarin ek kan tussen die lyne gaan wegkruip. En sê, ag man, regtig, dis nie steel nie of hierdie is nie so erg nie. Daar's mense wat erger goed doen in ons eie land. Hulle doen rarige kriminele goed. En weet julle, in 'n plek waar daar, ek bedoel, die statistieke het uitgekom van 'n gewelddadige roof in ons land die laaste week of so, en ek is nie seker nie, gaan kyk, maar ek dink Weskaap is weer daar, heel boop, sien ons het alles hier, ook die meeste misdaad. En ons kan sê, maar weet jy wat, almal doen het, ek kan het ook net so wel doen, en dit is waar ek en jy 'n lyn moet trek om te sê, as ek in Christus is, moet my lewe anders lyk. Amen? My lewe moet anders, ek verteenwoordig nie. Die ou Johannes dood, Jesus lewe nou binne in my. En dis 'n belangrike ding wat ek myself moet vra is, wat sou Jesus doen? Nie wat wil Johan doen nie? Toevallig is dit dieselfde letters. en dis daai konflik wat ek die hele tyd het. Want dit is so lekker om mense vat wat nie aan my behoort nie. En ek praat nie van chaffies by sparsteel nie. Ek praat nie daarvan nie. Ek praat van om wie van julle het al 'n fliek gekyk wat jy nie voor betaal het nie? Sies vir julle. My hand is ook op. En ek het sleg gevoel daaroor. Weet jy wat het ek toe gedoen? Ek het toe laat die tyd die fliek gaan uitneem. Ek het. Mens kan daarom snaaks wees, nee. Easy ding. Is jy vry in Christus? Ja. Maar wat beteken daai vryheid? Dit beteken ek is nie meer gebind daaraan van my vlees om te wil sonde doen die hele tyd nie. Ek is nie gebind daaraan uit my siel wat verrot is en stikkend is en ek kan nie daai pad stap nie. Ek het vryheid. Ek het nou 'n keuse. Ek kan in Christus nee sê vir sonde. Amen. Ek kan. En dis wat Galasiërs 5 vers 13 sê, julle is tot vryheid geroep. Nou wat beteken dit? Hy sê, moenie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar mekaar daarmee te dien. Ek moet 'n keuse maak om hierdie vryheid wat ek gekry het in Christus om ander mense die voordeel van my lewe te gee in liefde. Ek moet hulle die mense om my sê vir my, as ons 'n boom is wat moet goeie vrug dra, dis wat Jesus sê. Sê vir my, het jy al ooit 'n appelboom gesien met appels aan? Het jy al? Okay, vat 'n lemoenboom dan as jy nou nog nie 'n appelboom het. Ek sien hier's 'n paar wat jy nog nooit 'n appelboom in jou lewe gesien het nie. Vat die boom van jou keuse. Het jy al ooit gesien die appelboom daar staan en dan begin hy die appels eet? Het jy dit al gesien? Nee, hoekom nie? Want 'n appelboom eet nie appels nie. Die appels is vir wie? Vir die mense. En as ek en jy die vrug dra van Christus in ons lewe, vir wie is die vrug? Vir onsself? Nee. Vir die mense om ons. En dis wat Galasiërs 5 vers 13 sê, daarom kan ek en jy nie tussen die lyne en die grys areas wegkruip nie. En dis nie net met die agste gebod nie, dis met elke liewe gebod. Ek kan nie. Ek mag nie. Die Here roep my en jou om anders te lyk en om hom te verteenwoordig in die lewe. Jakobus 4 vers 17 sê as iemand weet wat die regte ding is om te doen, dis 'n vergrys areas en hy doen dit nie, is dit sonde. Ons weet mos. Daai grys areas, ons weet mos. Ek weet mos. Die Here, ek het die Heilige Gees. Het jy die Heilige Gees in jou lewe? Ja. As jy 'n kind van die Here is, het jy. Hy weet mos nou, hierdie ding is nie reg nie. Ek weet mos nou, ek moenie dit doen nie. So, wat moet ek nou doen? Wel, die eerste ding is die voorhand liggende ding. En ek wil jou mooi vra, as daar enige vorm van steel, diefstal in jou lewe is en in my lewe is, wat moet ons doen? Ons moet stop. Maar dis nie al nie. Die Here verwag van ons om reg te maak. Om reg te maak waar ons weggevat het. En in Lukas 9 vers 19 vers 7 loop Jesus en op 'n kort man. Onthou julle die man, Saggeus? Hy's 'n kort man, ons sing dit nie sonder skool. En wat doen hy? Hy klim
in 'n boom, né? Om Jesus te kan sien. Hoe wonderlik is dit? Jesus is daar vir sondaars. En dis 'n wonderlike ding. Ons deure moet altyd daai vier deure. Daar's twee branddeure daar, maar ons mag nie dit gebruik nie. Want daai vier deure moet altyd oop wees vir sondaars. Né? Nee? Vir mense wat sukkel. En dis wat dis Jesus was. En Saggeus klim op en Jesus loop reguit na hom toe en sê: "Ek kom eet vanaand by jou." Natuurlik, hieroor was die Fariseërs. Weet jy dan nie wie dit is nie? Hy's die hooftollenaar. Hierdie is die dief van alle diewe. Hierdie is die groot kokkedoor. Hy, as jy wil op, hy lei die ander tollenaars op om geld te steel. En ons lees sy reaksie teenoor Jesus. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê: "Here, ek gaan die helfte van my goed vir armes gee. En waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek." Sien, dis wat het Jesus dit vir hom gevra? Nee. Die Heilige Gees het dit op sy hart gelê. En net so moet ek en jy toelaat. Hoor jy, dit gaan nie oor jou en my bankrekening nie. Dit gaan oor die eer van God in ons lewens. Amen. OK. Daarop sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Is dit nie mooi nie, né? Jesus ontmoet hom waar hy is.